Nou gaan ons verder. Die volgende is 'n kontroversiële een. En dit is, as jy nou dokter toe gegaan het, en die dokter sê, die feit dat jy dokter toe gegaan het, gaan jy nie gesond maak. Nee. Ons dokters is goed, nee, vooral die in ons gemeente. Maar net die feit dat jy by hom was en die konsultasie betaal het, dit maak jy nie gesond. Nee. Wat moet jy doen? Jy moet die medikasie vat. Jy moet die medikasie wat vir jou gegee is. En ek het nou nie beplan om so baie oor wyn te praat vanoggend nie, maar hier is ons weer by die wyn. En Paulus sê in 1 Timoteus 5 vers 23, moenie langer net water drink nie, gebruik 'n bietjie wyn vir die maag en vir jou herhaalde ongesteldhede. Nou, ietsie wat nou niks met vanoggend te doen het nie. Ok, hou eers vas, ons kom daarby. So, moenie net langer water drink nie, nou, daar was 'n dwaalleer in daai tyd wat gesê het, dat sekere kosse en sekere goed wat jy drink is sonde en jy sal verlore gaan as jy dit drink. En het wil lyk of Timoteus maar baie versigtig was en hy het 'n dieet van net water, hy het net water gedrink. Hy het nie Coke gedrink nie, hy het nie Pepsi, hy het net water gedrink, ook nie wyn nie. En Paulus sê vir hom, luister, drink maar 'n bietjie wyn vir die Nou, ek weet nie of julle saamstem, maar dis 'n bietjie vreemde raad. Stem julle saam, dis 'n bietjie vreemde raad. Wie van julle se maag is seer vanoggend? Ok, so jy gaan nou huis toe en sê, hoorie, ek gaan maar 'n glasie wyn drink, want ek dink my maag kan dalk seer raak. Ja, weet, dis nie eintlik wat ons hier moet doen nie, dis vreemde raad, veral vir by die kerk, veral vir die tweede keer, dis soos 2 strikes in 1 oggend. Ok, so, maar eintlik moet julle verstaan, ons 'n bietjie agtergrond hier so, en dit is, baie duidelik het Timoteus 'n ongesteldheid gehad, stem julle saam. En ons lees, hy sê gereelde ongesteldhede en vir jou maag, so dit klink vir my Paulus, ag Timoteus kon maar 'n bietjie 'n sieklike knaap gewees het, as ek so luister na hom, en Paulus wil vir my 'n bietjie verligting gee. So wat hy sê is hy, wat sê Paulus vir hom? Wat sê Paulus vir hom? Kom dat ek vir jou bid. Is dit wat Paulus vir hom sê? Paulus sê, kom, laat ons vir jou maag bid. Is dit wat Paulus sê? Paulus sê vir hom, roep die ouderlinge in en laat hulle jou, hulle hande op jou maag lê en vir jou bid. Is dit wat hy sê? Weet jy, dis wat ek sou sê. Wat sê Paulus vir hom? Ja, drink 'n bietjie wyn. En hier is die ding wat ek en jy moet kop, en dit is, partykeer over-spiritualise ons sekere goed. Natuurlik moet ons bid, en ek sê nie, ons moet nie bid nie, natuurlik moet ons bid, maar ons medisyne gegee vir die rede. En sê, maar Johan, wacht, jy het gesê wyn, nie medisyne nie. En nou, kom ons by 'n plek met die naam Hippokrates. Nou, Hippokrates het baie agterstories. Nou, het jy al ooit gehoor, wat noem jy skynheilige in Engels? Leer dit 'n klokkie. Hippokrates was eintlik 'n dokter gewees, maar Hippokrates het hom, hy was 'n baie bekende dokter, en hy het gehou van toneelspel, so, nou vertel ek julle iets wat niks met die preek te doen het, maar net julle weet, waar kom Hippokrates vandaan, kom van Hippokrates vandaan, en mense het maskers gedra, en dan het hulle gepraat van die acteurs was Hippokrates. Hippokrates was die acteurs gewees, en dan het later aan gekom, iemand wat voorgee, hy dra 'n masker, is 'n Hippokrates. Hy sê hypocrite, hy sê skynheilige. Maar dit het nou niks met volgens se preek te doen nie. Ek wil by die wyn kom en as geneesheer het hy wyn voorgeskryf. 450 voor Christus al vir, nou hulle het nie sulke oulike medikasie gehad soos ons nie. Hulle moes maar gebruik wat hulle gehad het. En so met ander woorde, as jy maagpyn het, kan jy 'n baskopan drink, okay? Jy hoef nie wyn te drink daarvoor nie. Daar is beter medisyne. Ek dink nie wyn is die beste nie. Nou wat sê Paulus eintlik hier? Wat sê julle ding sê Paulus eintlik hier? Drink jou medisyne. Drink jou medisyne. En dit, Jakobus sê eintlik dieselfde, en julle gaan dit nou sien, Jakobus sê, as daar iemand van julle is wat siek is, moet hy wat doen? Die ouderlinge inroep, hy moet die gemeente laat kom, en dan wat moet hy doen? Hulle moet bid vir hom, en met olie salf. Nou, ek wil gou ietsie uitklaar oor misverstande rondom olie. In die Ou Testament was al baie olies en salwe gebruik rondom die tempel, wierook en goed om goed lekker te laat ruik. Want onthou ook maar, hulle het maar min gebad en ek wil nie nou te veel daaroor praat nie. Maar hoor jy, as 'n ou min bad en verlang nie bad nie, dan raak dit nou nogal 'n onplesierige spul as 'n mens in een tent is. So natuurlik was daar dit ook en daar was spesifieke kruie en goeders. Maar wat Jakobus hier doen is, hy praat nie van een van daai olies of een van daai salwe of een van daai kruie goeders nie. Hy noem dit glad nie eens nie. Hy sê net met die olie salf. En ons 'n rede daarvoor want ons is weer terug by Hippokrates, want Hippokrates is dit salwe en olies voorgeskryf as geneesmiddels. So wat sê Jakobus eintlik? Jakobus sê, as jy siek is, laat ons vir jou bid, maar gaan drink jou medisyne. Maak dit sin?